Goeiedag, ons kyk nou na logaritmiese wette en ons kyk na hierdie vraag, net om dit ook te verduidelik. So is ln, ln se afkorting is ln, ln, en dan is dit ln, in die hakies ln e tot die mag 200. Okay, so hierdie som lyk baie ingewikkeld, maar ons gaan het hanteer. Onthou net dat ln is maar dieselfde as, kom ons sê jy het nou ln x, dit is dieselfde as log met 'n basis van e, x. So log e is maar net ln, dis maar al wat mens hoef te weet. So dus as jy ln e kry, dan het jy log e, en dit beteken maar net dan gaan dit 1 wees. So ln e is 1, en dit gaan ons nou ook help in hierdie som. So nou kom ons kyk wat gebeur. Enige mag by 'n log funksie kan jy voor die log funksie sit, sodat jy ln e, ons het nou gesien dat ln e is 1. Okay, so jy het maar net ln e 200 daaroor, want daar is mos nou net 1, so daar is 1, so 1 maal met e 200 is maar net e 200, e tot die mag 200, en nou kan jy weer daai mag, hierdie 200 mag, kan jy nou weer voor gaan sit, sodat jy 200 ln e, en dan is dit 200, maar net 200, want weer eens ln e is 1.